lewens gebeur dit baie keer, né? Dat ons 'n blokkade het, né? Jy bid oor 'n saak, né? Jy probeer God se stem hoor, maar jy hoor nie God se stem nie. En jy dink hier gaan nou kom. Maar weet jy wat is dit eintlik? Daar's miskien dalk 'n onvergewensgesindheid in jou hart. Daar's miskien bitterheid in jou hart. Daar's ergens 'n blokkade, soos daai dun laagie plastiek rondom die selfoon. As jy nou mooi kyk, kan jy nou sien. Maar omdat hy in 'n cover was, kon ek hom nie sien nie. Maar partykeer het jy nodig om eintlik die Heilige Gees te vra, nie, om te sê wat is daai ding, daai blokkade wat veroorsaak dat ek nie duidelik kan hoor nie. Ek kan nie duidelik hoor wat God vir my wil sê nie. Ek weet nie duidelik presies hoekom ek op Heidelberg is vir 'n tyd soos nou nie. Wat wil God vir my gebruik vir hier? Ek weet nie reg nie. Wat is daai blokkade in jou lewe? Miskien is dit. Wie van julle is getroud? Ek sien dis 'n klomp boer bakkies wat vanoggend hier gestop het ook te dink. Dis 'n paar boervroue vanoggend. Nou, miskien is dit 'n konflik tussen jou en jou man. Kyk, ek weet mos nou as jy op 'n plaas bly en dit gaan goed tussen jou en jou man, dan gaan dit baie goed, né? Nee? As dit nie so goed gaan tussen jou en jou man nie, dan gaan dit baie sleg. Want met wie praat jy nou op die plaas as daar nou niemand anders is nie? So ek weet dit kan nogal 'n ding wees. Ek hoor jy's, kyk, julle lyk vir my nou baie kerk mense, so ek weet nie of julle al gehoor het van stilstype nie.